Môre sê Radio Fynbos luisteraars, ons woord vandag vir die 13de Desember kom dan nog steeds uit Johannes 10 uit. Dit is regtig iets wat ek geleer het in my binnekamer. Ons gaan baie keer so vinnig deur die woord en ons snap nie mooi wat die woord wil sê nie en daar is soveel kosbaarhede in die woord van God. Dit is regtig om soos 'n skatkis oop te maak en elke stukkie juweel te bekyk en dit te waardeer en dit te koester. En daarom gaan ons verstadig deur die woord. Ons is dan by Johannes 10 vers 29 en ons kan die vorige dele lees en ons kan sien weer hoe kwaad die fariseers, die wetgeleerdes was vir Jesus oor wat hy gesê dat hy die goeie herder is, dat hy die een is wat hulle lei na die ewige lewe toe, dat hulle nie in die hel sal beland nie as hulle hom volg, hulle hoef nie bang te wees nie. In hierdie vers sê, hierdie skape het my vader self vir my gegee. Hulle is die belangrikste van almal. My vader self sal ook na hulle kyk en God sal nie toelaat dat enige iemand hulle uit sy versorgende hand kom ruk nie. En vanoggend is ek net weer so diep bewus daarvan hoe baie lief God ons het, dat hy Jesus vir ons gegee het, dat Jesus ons herder kom raak het. En Jesus lei ons nie net nie, ons hoef nie net agter hom aan te loop nie. Hy hou ons dop en hy sien ook waar ons swak raak. Dan sal hy ons hand vat. En self ook wanneer ons onsself nie kan dra mee nie, dan sal hy ons dra. Hoe dra hy ons? As ons sukkel om te glo, dan is Heilige Gees binnekant in ons om vir ons te bid, om ons te help bid. Hy hou vas ons hand, sodat niks ons uit sy hand uit kan ruk nie. Hy hou vas sy hand as hy sien ons gaan verdwaal. Maar dan moet ons ook stilstaan en vir hom sê, Here, asseblief, ek weet nie wat om verder te doen nie. En dan ook, dat hy jou sal dra, dat niks jou uit sy hand uit sal ruk nie. Weet jy, ek sien vanoggend net so in my geestes oog hoe die Here ons hand vashou en hoe hy ons self dra en hoe die vijand kom en hy probeer aan ons ruk. En dan staan Jesus net stewig daar, en hy kan ons nie uit die Here se hand uitruk nie. Jesus is daar die rots waarop ons staan, daar die koninkryk van God, wat unshakable is. So ja, ons voel baie keer, hoe die vijand aan ons ruk, ons voel baie keer, hoe ons so moeg raak en moedeloos raak, maar nog steeds sal hy ons hand nie los nie. Maar weet jy wat, is die scary vanoggend, ek en jy kan sy hand los. Ek en jy is al een, wat ons hand uit die hand van Jesus kan uitruk. Ons is al een wat kan sê, ek wil nie, jy moet my langer dra nie. En wanneer begin ons dit sê, en wanneer begin ons dit doen, wanneer ons nie meer afhanklik is van die Here nie. Maar wanneer ons so afhanklik van die Here bly, dan draai ons, wat so baie mooi is, is daar die inskrif in Jesaja wat hy sê, hy dra ons soos lammers, soos in sy arms, so draai ons. En sien het vandag, daar die prentjie, sien net daar die woord wat ek vir jou gegee het, soos 'n prent vanoggend, sien dit so, dat niks kan jou uit sy hand uitruk nie, niks nie, en hy dra jou, en hy is getrou, en hy is regverdig, en hy sê so, hou vas aan jou, in sy hand, en hy sal nie jou stikken druk nie, hy sal nie te hard druk nie, maar soos hy jou so vashou, so sal hy vir jou dra, en daar binnekant, in sy hand, daar is jy veilig.